Hallo julle almal. Ek wens ek kan julle almal sien, maar ek baie vir julle en vir al die kinders wat daar sit. Dit is so lekker om vandag weer vir 30 minute saam met julle te kan kuier. Om net 'n bietjie te praat oor hoe ons dink en wat 'n effek ons denke op ons hele lewe het. Ek wil elke keer begin om vir die mense te sê wat vir my skryf, e-posse stuur. Jy het geen idee wat se effek jou e-pos op my het nie. Want alles is in sinergie en jy gaan voel hoe langer hierdie forum voortgaan. Ek het geen twyfel daaroor op hierdie oomblik wens ek kan vir julle laat voel wat is die energie in ons huis. Die sinergie wat gebeur met elkeen van julle wat insit en wat 'n e-pos stuur of wat 'n boodskap stuur of net jou gedagtes saamsit met dit wat nou gebeur. Dit vat ons almal na 'n ander level toe. Dis hoekom hierdie ding so lekker is en hoekom hy werk. Dis sinergie. En die vir mense wat nou nie gister geluister het nie, julle moet verstaan, sinergie beteken ons individuele talent kan nooit gaan waar sinergie ons vat nie. So maak jy saak hoe talentvol jy is nie. Die oomblik as jy deel word van 'n span waar daar sinergie is, sal jy altyd meer bereik as wat jy op jou eie kon bereik as individu. So vir die van julle wat wonder, word jy 'n wêreldkampioen? Word jy die beste in die wêreld? Nie een van julle sal dit ooit alleen kan regkry. Onmoontlik. As jy gewonder het hoe bou jy 'n reuse besigheid en hoe is jy baie suksesvol, daar's geen manier dat jy alleen aan die stuur van sake kan sit nie. Jy het 'n span nodig. En die van julle wat weet jy's deel van 'n span, jy is klaar deel van 'n span, maar die oomblik as jy oë oopmaak, as jy deel van 'n gesin. Daai is die belangrikste span in jou hele lewe. En as hierdie span in sinergie werk, dan gaan elkeen van julle meer word as wat jy gedink het jy kan wees, want ons talent kry ons van kleins af. En ek wil nou vandag vir julle iets vertel, want ek gaan julle uitdaag. Ek gaan vir julle 'n persoonlike uitdaging gee. Nommer 1 wil ek terugvoer gee oor gister. Daar het mense vir my ge-e-pos en ek wil hulle name noem, Jaco daar uit Nieu-Seeland uit, met jou gesin. Daai e-pos wat jy vir my gestuur het, maat, dit is incredible. Jaco het vir my die Bybelvers wat hy gelees het gestuur en vir my gewys hoe hy sy naam en sy gesin se naam ingesit by wat hy gelees het. En dieselfde met Werner. Hy het ook dieselfde ding gedoen en Werner is nou hier in Pretoria. Maar dit is letterlik as toe ek daai ding lees en ek sien wat julle vir my stuur, soos dit as die Here vir my sê, Jannie, verstaan jy dat baie van my kinders weet nie dat my woord vir hulle is nie. Dis hoekom daar mense is wat sê, maar is die Here besig om my te straf? Hoekom kan ek nooit ooit weer terugkom by hom nie? Is my sondes te veel? As jy God se woord joune maak, dan gaan jy 'n totale ander ervaring hê van die lewe. En dis hoekom die eerste reël van ons gesprek hier is, jy moet 'n pen en 'n boekie hê. Jy kan 'n pen en papier hê. En ek het dit gister verduidelik, pen en papier is okay. My vraag is, hoe voel jy oor papier? Hoe voel jy oor 'n stuk papier wat jy sommer geuitskeer daai het? Ja, jy kan aantekeninge maak. Jy kan sê ja, ek is 'n deel van hierdie gesprek. Maar wat gaan jy met daai papier maak na die tyd? Jy gaan hom weggooi. Nou vra ek die volgende ding is, hoe skryf jy? Skryf jy soos 'n krap? Of skryf jy op jou beste, mooi, vir jou, nie vir ander mense nie. Onthou die wat Sondag aand het ek op my mindset vir die week is be excellent consciously. Dit beteken dit gaan glad nie oor vergelyking met ander mense nie. Dit gaan oor wat doen jy nou? Hoe sit jy nou? Ja, ek gee glad nie om jy kan lê. Jy kan lê, jy kan op jou 10de wêreld lê. Ek kan in 'n kortbroek sit hier vandag. En ek wil in 'n kortbroek sit. En gister het ek 'n kortbroek aangehad, maar baie netjies hier, dis. En vandag het ek besef maar ek gaan vandag vir my vrou vra om hier te kom sit vir 'n oomblik en ek gaan opstaan en julle gaan my miskien sien, maar ek moet 'n langbroek aan hê want dis my mooi drag. Ek voel mooi, ek voel goed, ek voel professioneel as ek ten minste 'n langbroek aan het. So ek sit hier met 'n langbroek net vir die feit dat ek gaan opstaan. Nou hoekom ek dit vir julle verduidelik is, ek dink waar kan ek excellent in wees? Niemand anders gaan dit sien nie. Jy gaan dit waarskynlik nie eers sien nie, maar omdat ek dit nou vir jou gesê het, gaan jy dit sien. Maar elkeen van julle moet 'n besluit maak. Hoe wil jy dink oor jou eie lewe?
Nie wat denk papa of mama van mij, of wat denk my boetie of my sissie, of wat denk ander mense van mij nie, hoe denk ek oor my eie lewe? So neem maar aantekening, en wanneer ek iets sê, wat voor jou belangrijk is, voor jou, nie vir iemand anders. So moet nie skryf as jou pa skryf nie. De meeste van die kinders gaan skryf as papa skryf, want dit is soos ons leer. As papa denk, dit is belangrijk, dan moet ek ook, ek moet hier iets sê. So ons leer so. En nou wil ek vir die pa sê, want hou, soos wat jij is, so gaan jou kinders denk, so kan ek wees. Maak nie een fout nie. Jy kan ook gemakkelijk wees vandag, want hou, alles wat jy doen, is die voorbeeld wat jou kinders sê, dis wat my pa doen as niemand om sien. Ja, ek kan jou nie sien deur die kamera nie. En dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie, dit gaan oor elke keuse van jou eie lewe. Hoe groet jy iemand? Hoe praat jy? Hoe skryf jy? Hoe antwoord jy jou foon? Hoe hanteer jy jou familielede? As jy dit elke dag klein bietjie beter doen, dan gaan iets gebeur. Nou, ek het gister die Step Up Challenge vir julle allemaal gegee. Wil vir julle sê, ek het gisterand my gourmet dish gemaakt, Alfredo pasta. Yes! Ek weet of ek iets in die pasta gesit het nie, maar ek het gisterand gedroom dat die biesies bewe. En my vrou word wakker, sy sê, Herre Jan, ek het ook gedroom. Ek het die kos, ek het was verskriklik lekker. Nou, ons het vanoggend begin met ons familie challenge. En ek wil het deel, want ek het net aan my Engelse groep het vergeet. My, ek is vandag aan die beurt vir die volgende 2 dae. En die uitdaging wat ek vandag, die challenge wat ek vandag vir my gesin gesit het, ek wil net sê, ou Niels, daar van Nelspruit, hulle het gister vir my een voice note genoot, los, en ek het so gelag, want Niels sê, luister Jan, ons challenge mekaar nou hier. Die een skryf vanavond een gedigje, ander een is besig om kos te maak, en ek kan nie onthou, wat was die ander een, maar hy sê, ons bewe van opgewoonheid, want hierdie ding gaan ons familie na een ander plek toe vat. So dankie vir elke boodskap, dis awesome. Ek het vanoggend na my familie gekom en ek het vir hulle gesê, ek het 2 dae vir die challenge, maar ek het 3 goed. Hulle sê toe, nee, papa kan nie 3 goed kies nie. Dis vir 3 keer se vooruit, eerlikheid. En ek sê, maar ek nou moet kies tussen die 3. En toe kies ek die eerste een. En ons familie challenge, en ek deel het met julle is, elkeen van ons moet vir die ander een in die familie een brief skryf. En ek het dit gisterochtend op radio, Kaapse Kansel praat ek, elke dinsdagochtend, het ek gesê, as ek môre weg is, wat sal my pa, ag, wat sal my kind sê, wie was my pa gister? En ek wil hê, elkeen van julle moet dink, as jy nou vandag, ek het dit nou vir my familie gesê, ek wil hê ons moet vir mekaar 'n brief skryf, gaan skryf, wie is ek vandag vir jou? Hoe sien jy my? Hoe onthou jy my? Wat is ek vir jou? En skryf dit, maar dan moet jy dit op 'n voice note opneem. En môreoggend as ons kuier, dan gaan ons dit vir mekaar speel. Maar dis nou eers oor môreoggend, want ek het 2 dae vir hierdie challenge. So, ons gaan briewe skryf, en dit is die uitdaging. Want so dikwels kry mens nooit weer kans om vir iemand te sê wie hy vir jou is nie. En ek weet, daar is mense wat deur uitdagings gaan, ek het gister 'n e-pos gekry van iemand wat sê, ons gaan deur 'n uitdaging, en is 'n vriendin wat aan die dood afgestaan is, en ek weet, ons het hartseer, daar is baie mense wat hartseer het, maar ek wil vir julle sê, ons lewe gaan nie oor ons gemak nie, ons lewe gaan oor, wat wil God hê, moet ons doen, so dat ons hom die eer kan gee. Ons lewe gaan oor ons getuienis, oor die uitdagings wat elke dag op jou pad kom. Nou, dink vir 'n oomblik, ek weet nie wat sy uitdaging jy staan nie, maar wanneer jy oorwinning het oor hierdie ding, en jy kan vir ander mense sê, ek het hierdie ding gewen so, hoeveel ander mense gaan jy hoop gee? So dis wat oor die lewe gaan oor nie die hartseer en die swaar kry, het gaan oor die oorwinning, maar die oorwinning is beskikbaar vir ons elkeen. Ons het dit, want Christus het klaar die oorwinning vir ons behaal. So, dis ons challenge. Nou, ek gaan weer praat oor my werk by die Leeuws, want toe ek al by die Leeuws gewerk het, het ek met al die spanne gewerk, en eendag, het was 'n great gesprek, werk ek met die onder-19 span, en die een speler steek sy hand op, en hy sê, oom Jannie, in oom se opinie, wat sou oom sê is die belangrikste element van 'n sterk span? En ek staan so dink, en ek sê vir hom, weet jy wat, daar's 'n verskil, daar's nie een wat uitstaan as die nommer 1, maar as ek een moet kies vir my,
dan is dit een plek, een span, waarin elke speler bereid is om groot risico's te vatten. En als die risico mislukt, dat zijn naam niet gat gemaakt zal worden, maar dat hij beschermd zal worden door die rest van die span. Dat betekent dat elke speler in die span vrij is om zelf uit te drukken op wat de manier ook al, want ons is allemaal verschillend. Maar dat niet één speler in die naam, in die span, mijn naam zal gat maken als ik het doe niet. Dat betekent dat ik is veilig in die span. Nou, ik wil vandaag voor jullie vragen, hoe veilig is jij in jouw span? Ja, ik weet, ons het allemaal verschillende persoonlijkheidstypes. Ik heb daarover gepraat maandag, je krijgt die leeuw. Die leeuw is die leier voorloper, die leeuw kan nie rechtig aan die mense hoor nie, hy hoor homself. Die leeuw geen om oor gevoelens nie, hy het nie sympathie nie. Die leeuw is bottom line en hy gaan vir teikens en hy is gewoonlik die leier. Krijg die dolfijn. Die dolfijn is die grapmaker, die plezier, die joy, die een wat die altijd van en lachjes in die huis bring en pret maak. Niks te ernstig vat nie. Hy is eindelijk nooit ernstig. Dan krijg je die tier. Die tier is teenoorgestelde van die dolfijn. Hy is very serious. Dit is gewoonlik die eerstgebore kind. Very serious. Hy is perfectionistisch. Hy oordink alles. Alles moet recht en verkeerd. Recht en verkeerd. Je hebt recht en verkeerd die hele tijd. Want je is so bang om verkeerd te wees. Want je is van kleins af geleerd om net die fouten te maken. Nou, het tier is. Onthou nou wat ik nou hier sê. In een familie het ons allemaal verschillende persoonlijkheidstypes. Allemaal is niet soos jij. So, allemaal gee nie om als iemand met jou een grap maakt. Sommige mensen gee geweldig om als iemand met hom een grap maakt. Want hij vat het persoonlijk. Hij lacht nou misschien samen, maar dan gaan hy op zijn bed en denkt. Die papa het rechtig bedoel. Is ek rechtig een idioot? Terwijl papa gesê, ach jou idioot, kan jy nie dink nie. En papa gaan aan. Maar hierdie kind van hom is een tier. En die pa het nou glad nie aandag. Hy dit nie eers bedoel nie. Maar hierdie kind gaan lê op die bed en hy dink, papa het gesê, is ek idioot. En hier kom een label. En die label, waar die rede hoekom die kind terugstaan in die koelte, want my papa het gesê, maar papa weet eers daarvan. Hy kan het eers onthou nie en hy sê, maar my kind, ek het dit nie bedoel nie. Nou, julle verstaan wat ek bedoel nou. Jy kan nie net aan jouself dink, jy moet weet met wie jy werk. So in jou huis moet jy weet, wie is elkeen. Kan jy weet met wie kan jy grap maak en gaan het ernstig vat en, ek meen, met my vrou kan ek enige grap maak. Sy vat niks ernstig nie. Dit is grappig. Ek gaan nou, laat sy met julle gesels, julle gaan haar nou ontmoet. Want ons is in ons huis veilig. Nou, ek wil vir julle demonstreer, hoe voel veilig. Ons is so bang, en ek sê julle altyd, ons is so bang, oor wat mense van ons dink, daarom gee ons nooit ons beste. Ons gooi nie ons beste neer nie, want ons sê nou iemand dink ek is stupid. Nou, in ons huis het ons ook die uitdaging, om elke ochtend een gedicht te skryf vir mekaar. Weet nie vir mekaar nie, ons lees een gedicht wat ons geskryf. En dan wout ons wat die een is die beste. Wat die een kry vandag die champion nie. Nou ek weet, my dochter sit nou en luister, en sy sê, nee, papa het gesê, myne is ook, maar hierdie een was net so close. En ek het besluit, ek gaan môre Daniels en lees, want hy was amazing, maar ek wil vandag myne lees. Nou wat ek nou doen is, ek ontbloot myself, en ek kan myself ontbloot, en ek het myself maandag ontbloot, en ek het vir julle gesê, my goal is nie om ander mense te ontbloot, so dat ek beter kan voel nie. Ek ontbloot myself, want ek is veilig, in myself. Want wat jy dink, kan op hierdie stadium, na 24 jaar, gaan dit nie meer baie verander, aan wat ek glo oor myself nie. Maar 24 jaar terug, ou maat, as jy net so vir my gesê, is jy in een windgat, Janie. Dan sê ek, excuus, dis net nie wat ek bedoel, ek wou net nie dit bedoel nie, maar net nie dink ek is windgat, ek gaan net nie oor myself praat. So, ek bly liever stil. Nou, ek deel nou my gedig, want ek gaan nou vir julle wys, wat my vrou bereid is om met julle te deel, en dis wat ons elke dag doen. Maar hier is my gedig, ek wil eers sê, julle moet dink is great. If you're on the road going nowhere, how do you turn to get on the road going somewhere? You first turn your eyes away from all the lies. Look to the truth and kill all the flies. Your mind will follow and then your feet. And soon
We shall meet in Eternity Street. Nou, vir oggend toe ek dit nou lees, dankie vir die van julle wat hande klap en sê, kyk Jan, dis awesome. Weet, ek, as jy dit nie gaan doen, dan doen ek het sommer self. Want ek het geleer, synergie kom uit bou. Die oomblik as jy breek, die eerste ding wat breek is synergie. Julle word allemaal individue. Ja, 'n huis kan werk as individue. 'N huis kan werk met 'n klomp individue wat allemaal hulle self beskerm. Maar kom ek sê nou vir jou so, julle sal nooit eers julle plafon kan raak nie. Plafon, talent het 'n plafon. So my talent kan my vat tot in die plafon. Maar dan is ek super op daai dag is my beste. Synergie is die enigste ding wat jou deur die plafon vat. Verder as wat jy op jou eie kon gaan. Nou julle moet baie mooi verstaan, nie een van ons sal het ooit tot op die top alleen maak nie. Want jy sal altyd jou plafon bereik iewers. Daar is net een manier hoe 'n mens 'n wêreldkampioen word. En dit is wanneer jy omring is met synergie. Ek hou van Roger Federer. Hy is een van my persoonlike heroes. Die rede is hoe langer hy 'n kampioen geword het, hoe groter het die synergie in sy wêreld geword, want hy het geweet hoe om dit te doen. Daar's ander ouens wat onbeskryflike talent het. Ek wil nie name noem nie, want ek is nie hier om iemand te expose nie. Maar hy het onbeskryflike talent, ver om ver beter te wees as Roger Federer. Maar hy sal dit nooit in sy lewe bereik nie, want hy het nie synergie om hom. Hy het 'n bietjie synergie van 'n paar idioote. En dis ek sê vir altyd vir mense, wees versigtig dat mense wat 'n idioot is van jou hou. Want dan is jy die baas van die idioote. Is baie beter om die ondersteuning van leiers en mense wat op 'n vlak van denke is waar belaglikheid en kinderagtigheid. Nou, ek sal nooit op 'n kind wees nie. Moenie my verkeerd verstaan nie. Kinderagtigheid beteken ek vat dinge persoonlik. Alles gaan oor my. Dit gaan net oor hierdie mens wat ek is. Dis kinderagtigheid. Alles oor my. As jy verby kinderagtigheid gaan sê ek gaan oor God. So wat met my gebeur maak nie saak nie. Dis hoekom ek myself kon ontbloot en ek kan my gedig geniet, want wat jy dink gaan nie verander aan wie ek glo ek is nie. Nou ek het vir julle gister gesê ek gaan vir julle uitdaging gee vandag. Die uitdaging wat ek vandag vir julle gee is to have a mindset that set you free. Waarvan? Van die opinie van ander mense. Ons is so bang om kansen te waag, want van kleins af is in ons huise, haal ons mekaar, op school is ongelukkig die grootste kalprit, waar kinders mekaar sy name gat maak, jy haal iemand anders uit, oh, kyk het, Pietie het geval, Pietie het sy toon gestamp, kyk sy groot rugsak, o, kyk sy snaakse kosblik, o, jou maat seker, en so begin ons bang word vir wat maat sê, maar ons begin het dit voor tyd, dit beteken ek doen aan jou wat jy aan my doen. En so word ons huise leer en kleiner, want dit voor tyd beteken, as jy dit doen, dan gaan ek het opdoen. Dis kinderagtig. As jy dit doen, dan gaan ek het opdoen. Nou, glo my, ek is nog baie kinderagtig, vreselik jammer daaroor, ek word beter daarmee. Maar baie keer is ek, neem ek aanstoot, en dan is ek bietjie kwaad vir my vrou, en dan sê ek, nou gaat ek nie vir jou nice wees nie, want ek is nie eers bietjie kwaad, en as ek stil sluip, en dan, daai tyd voor tyd, en dit breek synergie, en dan is ons individue, en ons word kleiner, want elkeen van ons gaan bietjie meer weg van ons plafon af. Nou in ons huis het ons besluit, en ons het nie dit consciously besluit, soos ek vandag vir julle kan sê, julle kan bewuslik besluit, ons gaan synergie bou. Nou hierdie synergie in ons huis gekom, as gevolg van die feit dat ek waarskynlik so down and out was, so op 'n plek van moedverloorse vlakte, ek nie geld gehad nie, ek was verslaaf aan pornografie, ek het my vrou verneek, ek het myself jammer gekry, ek was hierdie slagoffer van die lewe. En iemand het in my lewe ingespreek en vir my gesê, Jannie, is jy nie jou mind change? Is jy nie anders dink nie? Gaan niks in jou lewe verander nie. En die vraag is, hoe dink jy anders? En die antwoord staan geskryf in Spreuke 18 vers 21. Daar staan, in die mag van jou tong is lewe en dood.
As ek jou tong uitsny, kan jy nie praat nie. Jy kan eet, jy kan nie, waarskynlik is jy so lekker proe nie, maar as jy kan nie praat nie, die hoofwerk, die hoofjob van die tong is om te praat. As jy nie kan praat nie, dan verloor jy daai vermoë om lewe en dood te spreek. So almal van ons wat kan praat, en as jy nie 'n tong het nie en jy praat vingertaal, dan is dit nog steeds praat. Want die oomblik wanneer jy daai woord uitstuur, dan is hy daar. 24 jaar terug het iemand my uitgedaag, het vir my gesê, gaan skryf op 'n stukkie papier, wat hoop jy vir jou toekoms? Nou die hoop gaan na Hebreërs 11 vers 1 toe. In Hebreërs 11 vers 1 staan daar, geloof is om seker te wees van wat jy hoop. Nou, allemaal van julle wonder nou, julle hoop nou, Tersa praat nou uiteindelik vandag. Want ek gaan vir Tersa vra, om vir julle te lees, nou, ons het 'n personal confession, ons spreek om elke oggend. Daar het 'n ander dame my gekontak, en sy sê vir my, Jannie, in 2013 het julle by ons skool, het jy by my skool kom praat, en ek was 'n juffrou daar, en ek het hierdie ding neergeskryf, en ek het my eie persoonlike confession gaan skryf, na jou gesprek, want dit was my so great. Maar ek het besef, ek het daai ding seker maar vir 'n week of paar dae gesê, en toe het ek opgehou. En ek het vir haar gesê, imagine, jy het aangehou. Want as jy ophou, verdwyn dit alles. Het gaan nie oor doen dit eenmaal nie, het gaan oor doen dit elke dag. En jy het geen idee wanneer dit jou verander nie. Wanneer jy gereed is, verander dit jou. Nou, ons doen dit elke dag. En ek wil hê Tersa moet vir julle kom sê, my vrou verander hare gedurig. Ek het myne is 'n struktuur, ek like hom, ek sê hom baie kere. Maar Tersa verander hom gedurig, want sy love it. So ons is verskillend, en sy gaan nou met julle deel, wat haar confession is, haar mindset elke oggend, en daarna gaan ek julle uitdaag. So Ters, jy sit hier langs my, kan jy asseblief met die mense kom gesels? Het jy my broek gesien? Hallo almal, sit eindelijk my weer, en nou gaan ek vir julle die waarheid vertel. Ek gaan my confession met julle deel. Jan het my gevra om hom korter te maak, want hy is 'n bietjie lank, en ek geniet eintlik om my confession op my foon te hê, want soos wat ek die woord lees en 'n belofte van die Here kry oor 'n area wat ek bid, vra vir hom, dan sit ek dit oor in 'n confession. Soos die brilletjie, vir die van julle wat al saam met my op die brilletjie is, Jannie, sê vir my vrou wie sê ek. Ter, sal jy asseblief vir hierdie mense vertel, watter vrou het ek mee getrek? En julle kan maar dink ek is lucky. My naam is Tersa Pitte. Ek sit by my koning, my Abba Vader se voete elke dag. Ek hoor as hy met my praat, daarom gaan dit so goed met my. Ek is getroud met die interessantste, verrassendste, avontuurlikste, partykeer simpelste man wat enige iemand kan wens om te hê, maar ons huwelik is 'n avontuur en die doelwit van ons lewe is om ander daarmee te inspireer. My kinders is geskenk uit die hand van die Here. Ons maak hulle groot met die wysheid van God en die autoriteit van God. Hy glimlag vir ons en hy hou van ons. Ek beleef bonatuurlike groei in elke area van my lewe. God ken my op my naam en ek is belangrik vir hom. Deure op hierdie oomblik gaan vir my oop wat geen mens kan toemaak nie. God ken my en my beker loop oor. My hande staan reg vir alles. Ek is goed genoeg, slim genoeg, mooi genoeg, maar genoeg, want God het my genoeg gemaak. Ek is die ruggraat van my huis. Ek is gesond en fiks, en my gesondheid word hernie soos die van 'n arend. Ek leef met passie en waagmoed, en elke dag vir my is 'n fees. Ek is opgewonde, want vandag gaan iets wonderliks en greats met my gebeur, en so ook met jou. Sjoe, dankie julle vir daai hande klap, en daai thumbs up, en ek weet julle sê, eerlik Jannie, waar kry jy daai vrou wat so mooi brei? Ja, ek is gelukkig. Maar hierdie geluk is die keuse wat God vir elkeen van julle gee. Dis vir jou beskikbaar. En in plaas van dat ons individue in ons huis is, wat net ons plafon sal bereik en daar sit en mekaar se foute uitwys en mekaar kritiseer en mekaar uitvang, is my uitdaging vir julle om 'n span te word van sinergie. En ek kom by my uitdaging vir vandag. Ek daag elkeen van julle uit. Nou jy sal hoor, in Tersa se
persoonlijke confession. Het gaat niet over één aspect van leven. Jullie gaan over leven. En daar is een mindset van haar dag. Het is jullie niet gehoord als ze één keer sê, ik wil graag. Ik ga. Niks is in die toekomst. Al hoop ons daar goed. Jullie weet glad nie wat is alles waar. Ja, zij is getrouwd met een baie interessante man. Dit is waar. Zij het dit nie vroeger jare gehad nie. Ek was een absolute aap. Nou, sy het nie gesê, ek is getrouwd met een aap en ek hoop hy word een interessante man. Sy het gesê, ek is getrouwd met een interessante man wat my lief het soos ek is. Nou, die aap het dit gehoor. En toe verander die aap na die interessante man. Verstaan? Jy hoor iets en jy word dit wat jy hoor. Jy is. Nou, as jy hoor jy is simpel en jy is stupid, dan blij je dit mos, want dis wat jy hoor. Maar imagine jy steek jou trots in jou sak en jy sê, ek gaan lewe spreek oor die span in my lewe. Want as ons in synergie is, dan gaan ek meer word. En hoe meer ek word, hoe meer kan ek ander maak. Hierdie gaan oor bou. En as jy mekaar bou, dan doen jullie wat ek en Tersa nou doen, ek sê, ek love jou, my vrou, dis awesome, want ons doen het elke ochtend, en as hy klaar gesê, dan sê ek, flip, ek like jou, het is so lekker om met jou getrouwd te wees, en dan lag ons, want dis synergie, dit is saamstem, die Engelse sê, agreement. My uitdaging vir elkeen van jullie is die step up vir vandag. Elkeen van jullie skryf 3 goed neer, wat jy wens jy kan wees. Nou, as jy een vrou is, en jou man is nie tevrede met jou nie, en hy haal jou uit, vergeet van dit, bokkel om dit uit te waai. Raak vry van die toeskouwer wat vir jou sê, jy is niks werd. Klim in jou eie arena, en sê, wat my vrou gesê, ek is a virtuous woman, ek voldoen aan elke vereiste van my man, hy love my, ek is sy hero, en saam het ons een moviese avontuur. Skryf dit, en sê dit, nou die deal is hier. As jou man hoor, jy is bereid om die wagen te hê, om die kans te vat, om uit te staan en te sê, dis wie ek is, dan moet hy sê, ek stem saam en ek love jou. Hy mag nie sê, sorry, dan tel dit, dan bou hy, dan klim jy, dan sê jy vir hom, sorry, hierdie deur maak nou toe, jy is nie nou deel van hierdie span. Ek soek iemand in hierdie span met synergie. As jy een kind is wat daar sit, en jy wil wens, jy kan synergie in jou huis en jy en jou boete en jou sissie beklei miskien baie. Wat wens jy? En sê nou, jy gaan skryf nou daar neer. Ek en my boete en my sissie het pret elke dag. Ons bring die beste uit mekaar en ek laf hulle en ek is hulle gunsteling boete. Dan moet die ander kinders sê, ja, ons stem saam. Nie, ek gaan nie dit sê. Jy stem saam. Synergie. Nou as ons nou klaar gesels het, en jylle het klaar met mekaar gedeel wat jy gehoor het, dan vraag jylle, daar in die gesin, sê gou vir my, sê gou vir ons, wie is jy? Dan lees jy hierdie 3 sinnetjies, jylle gaan nou eers die 3 sinnetjies. Nou, luister mooi, as jy alleen by die huis sit daar, praat met jouself. Dis prek lekker. Ek doen dit baie, as ek oefen, my sien, ek kraal altyd my sien om te kyk, maar my sien sit nou in Amerika, so as ek nou optrekke doen, wat nou, as ek nou optrekke doen, ek sal leen daar, en ek land op die grond, sê ek, well done Jan, dit was great, want ek bevestig myself, maar die beste vir die enkelinge, is, kry een vriend, bel een vriend, sê vir hom skakel in op die sessie, kry een vriend, en sê vir hom skakel in op die sessie, na die sessie, dan bel ek in jy mekaar, en dan praat ons met mekaar, en ek sê vir jou wat ek gehoor het, en jy sê vir jou wat ek gehoor, of jy sê vir my wat jy gehoor het. So kry iemand wat jou hoor, want wanneer daar agreement is, en ons stem saam, gebeur daar iets. So elke van julle skryf nou 3 goed neer, wat jy wens jy is, wat jy wonder of jy kan wees, maar vat nou die waagmoed, en sê ek gee nie om of hulle dink ek is dit, skryf dit neer, en as julle klaar gesê het wat julle geleer het, en vraag jylle mekaar, vertel my wie is jy, en dan sê jy hierdie dinge, en hef van. Stem saam, lach saam, want ons het vandag om het te doen. Maar geloof my, daar gebeur iets binnen in jou, wat jy kan wens, elke dag gebeur, en die grootste ding is,
dit kan. Het was lekker om met julle chat. Sien uit aan môre se gesprek. Lekker middag.